Moenie uitstel nie. Moenie uitstel nie. Jy het nog gekyk, jy het nou hier gekom, jy het gesien, jy het 'n probleem, jy het gebid daaroor, jy het 'n assessering gedoen, jy het gesien, jy is diep in die moeilikheid, jy het jouself omring, jy het raad gekry, nou moet jy 'n besluit neem, jy moet oorgaan in aksie. Jakobus 4 vers 17 sê, as iemand weet wat die regte ding is om te, as iemand weet wat die regte ding is om te, Jakobus is vol daarvan, as jy sukkel om oor te gaan in aksie, lees Jakobus. Jakobus maak het baie duidelik, geloof sonder aksie is dooie geloof, dit bestaan nie, daar is nie so iets nie. As jy sê jy het geloof, dan moet jy oorgaan in aksie. En daarom is dit belangrik, en ek weet, partykeer, ek weet nie of julle soos ek is nie, wel, okay, ek het 'n ander probleem, is dat jy hou asem op en jy wonder, gaan ek die regte, jy het al die raad, jy het alles ingewin, nou moet jy oorgaan in aksie, nou vries jy. Wie van julle doen dit partykeer? Party van ons is precies die teenoorgestelde is. Jy gaan eers oor die duin en terwyl jy in die lig is, dan vra jy raad. Wie van julle is so? Dis meer ek daai. Prediker 11 vers 4 sê, wie die wind bly dop hou, saai nie, en wie die wolke bly kyk, oes nie. En dit het ek gesien. Dit het ek gesien met baie mense. Hulle wag vir goed om te gebeur, voordat hulle oorgaan in aksie. En wat Salomo wat prediker skryf, wat Salomo hier sê is, hy het tot die gevolgtrekking gekom, terwyl hy na die lewe kyk, dat as jy dit gaan doen, gaan jy elke keer die geleenthede mis. En snaaks, Gary Player het 'n interessante ding gesê, nie dat ons nou Gary Player as 'n prediker hier wil aanhaal nie, maar iemand het eendag vir hom gesê, maar jy is baie, baie lucky met jou golfspelery. En toe sê wat dit is so, maar hoe meer ek oefen, hoe luckier word ek. En daar steek iets daarin, dat as jy geneig is om oor te gaan in aksie, en jy is geneig om die regte dinge te doen, dan is jy geneig om op die regte pad te wees. En hier is die ding, weet jy, dis nie 'n mystery nie, dit is nie iets wat onbekend is in die mens nie, dis het jy positioneer jouself om daar te wees. En dis hoekom ek en jy moet vir onsself sê, dat ek moet oorgaan in aksies. Ek weet wat die regte ding is om te doen, dan moet ek dit doen. As ek weet, en partykeer gaan ek nie 100% seker wees nie, en partykeer gaan jy nog steeds foute maak, en dis okay. Maar jy gaan, John Maxwell het 'n boek geskryf, Failing Forward. Jy gaan in die regte rigting in foute maak. Jy gaan strompel en struikel in die regte rigting, en jy gaan later aan net verder wees as wat jy was, en gaan terugkyk en sê, kyk hoe ver het ek gestrompel en gestruikel, maar ek is nou hier, die Here het my gehelp. En dis wat Elia ook vir die volk sê. En ons het laas week oor Elia gepraat, dis nou 'n paar verse terug van laasweek, maar 1 Konings 18 vers 21 sê, hoe lank gaan julle hinker op twee gedagtes? Nou, hy praat van Baal en hy praat van God, en hy sê, as Baal dan julle God is, aanbid hom, is fijn. Maar as God julle God is, dan moet julle afsien van Baal en hom aanbid. En dan moet die ding wees in my hart wat ek sê, ek moet ophou en net 'n besluit neem. Partykeer, en dis wat ek beleef het in my eie lewe, en dalk het jy dit ook beleef, partykeer is al twee besluite, een is beter as die ander ene, maar omdat jy so lank wag om te besluit om die beste een te vat, neem jy nie een van die twee nie, en jy verloor die voordeel van beide. Wow, dit was profound, denk julle nie? Ek gaan hierdie preek weer kyk. Ek speel somme. So, hoe langer ek neem om 'n besluit te neem, hierdie is belangrik, hierdie is dalk een van die belangrike momente in die boodskap. Hoe langer ek neem om 'n besluit te neem, hoe dieper en hoe verder is ek weg op hierdie pad. En hoe groter is die effek op my lewe. As die Here iets op jou hart lê, reageer daarop. Moenie wag nie. Moet dit nie los nie. Moenie dit uitstel nie. Reageer daarop. Ek wil 'n preek doen. Ek dink ek het iewers 'n preek voorberei wat ons nog moet doen. Jakobus 1 vers 2 tot 8. Ek dink hy kom nog. So, dis een van hierdie padtekens. Maar ek gaan net vir julle die sneak peek gee. Is dit reg met julle? Jakobus 1 vers 2 tot 8 sê, bid vir die Here vir wysheid, hy sal vir julle gee, nê, sonder voorbehoud, sonder verwyd, julle ken daai gedeelte, nê, en dan, sê hy, maar julle moet gelowig bid, want iemand wat nie geloof het nie, is soos branders, wat doen hulle? Hulle gaan heen en weer, hulle gaan in en uit, ek gaan nie besluit neem, nee, ek gaan nie, en dan, so hou jy aan, en sê, so 'n persoon sal niks van die Here kry nie, nie omdat die Here dit nie vir hom wil gee nie, maar omdat hy dit nie kan ontvang nie. En hierdie is die ding wat ek en jy moet verstaan is, ek moet oorgaan in aksie, al maak dit my so bang. Ek moet. Jy kan bid vir wysheid, en die Here gaan vir jou wysheid gee, maar hy gaan nie die besluit namens jou neem nie. Om die waarheid te sê, in my belewenis, wanneer die Here vir my die wysheid gee, gee hy nie eers vir my die besluit nie.
Hy geef my die besluit, hy geef my die wysheid om die besluit mee te neem. Maar die besluit moet ek nog steeds neem. En dit is wat ek kry, wanneer ek volwassen is in Christus. Ek kry daai onderskeid, om te weet wat die regte ding is om te doen. Maar ek moet al die ander stappe in plek hê.